So nou wil ek dit in verband hou bietjie modern. Nou sit ek ook daar by, ek en my vrou lief getrou het. Toe sit ons daar, nou buite was nou kommunale braai geriewe, dit is 'n kompleks gewees. Ag, dis so lelik Afrikaanse woord. Communal klink nou baie beter, so community. Jy weet, so 'n kompleks is soos maar community, 'n gemeenskap en so kan ek liewer sê gemeenskap braaiplek. En dit was nou waar jy nou, ek dink daar was so 8 plekke wat nou so bymekaar is. Daar was die speelparkie daar en klimraam en al sulke goed. En natuurlik, soos ons toe na braai, is dit die kinders wat ook daar speel en al die mooi klanke wat daarmee saamgaan. Weens dit was vir my nie van daai klanke wat geraas het nie, dit is daai klanke wat soos musiek geklink het. Maar jy weet, nou raak hulle mos baie kordaat, jy weet. En ek sit te kyk hulle so en hy sien toe, jy weet, ek kyk nou wat hulle doen en hy kom later, hy kom stap, hy kom staan hier by my en hy begin gesels, hy is nogals Engels, ek praat nogals met hom Engels terug en ons voel nogals lekker, weet die ouetjie is heel bekkig soos hulle sê. En dis my mooi man, dat die jong mannetjie, ek dink hy was so 5 of 6 jaar oud, dat hy nou so oulik met my kan praat en ek kan nou terugpraat met hom. Hy is so 'n bietjie meer volwasse as dit. Maar jy weet, nou het ek daarvanaf te pas daar met my vrou lief ingetrek kort na ons getrou het. So ek het toe nog van die plaas waar ek gebly het, het ek nog hout saamgebring wat dan daar op die stoep geberre was. En nou gesels ons lekker en die ou sê, ouetjie sê ook vir my nou, of praat oor die vuurtjie wat ek maak en hy wil nou vir my ook vir my leer hoe mens nou braai of hoe sy pa maak. En toe uiteindelik toe kom hy nou met die braai, nou sien ek die hout van my lê daar op die stoep en maar jy weet, dis nie toegemaak nie, ek het dit maar so toegegooi onder 'n bietjie doekie, dat dit ook nou nie so sigbaar wees nie, want ek is nou juist bekommerd, iemand kom leen nou daar van my hout en dis toe dat hy nou met voor die dag kom, hy sê, hy vra vir my die vraag, hy hou so die hout so dop, hy sê, hy vra vir my, hy sê, uncle, do you also steal the wood? Ek sê vir hom, maar jong, waarvan praat jy nou? Ek praat nou nooit Engels terug met hom. Hy sê, nee uncle, that wood, did you also steal it? Ek vra vir hom, hierdie hout wat ek mee braai, dis wood. Hy sê, yes uncle, did you also steal the wood? Toe sê ek so saggies vir hom, weet, dis nou my hout. Ek sê so saggies vir hom, don't tell anybody, but yes, I also steal the wood. En toe is hy baie tevrede daar weg. Hy het toe nog 'n maatjie gevind wat ook steel, so hy het ook nie bekommerd gewees nie. Ja, so het my hout toe nog maar vinnig opgeraak daar en toe het ek nog maar geleer dat Jappie jy berg hout op jou stoepie. Dit gaan nie daar bly nie, wat jy maar gekoop. Gelukkig maar ek nou is, toe ons nou huis gekoop het, het ek 'n lieflike braairak waar ek my hout kan bære en ek voel sommer ryk. Ek het hom nou 'n week terug, het ek hom weer opgetop, nou 2 weke terug, weer eens reggemaak vir die Desember vakansie. So, ek is reg. So ja, dis die dag wat ek nou die 2 stories by mekaar kon bring, die musiek wat die koning wil hoor en uncle, die also steal the wood. Kom ons luister.